Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek ry in my voertuig en ek is op die oop pad en ek kyk landerye links, landerye regs. Maar aan die linkerkant is daar beeste, maar soveel beeste wat eintlik vir my om te ry en te tel onmoontlik is. Hordes, hordes, inteendeel duisende beeste. En hierdie beeste staan in wy. En duidelik kom die skrif na my toe, die beeste op berge by duisende behoort aan my koning. En as dit aan my koning en my pappa behoort, dan is ek mos nou erfgenaam, dan is hierdie beeste ook mos nou maar myne. Dan is hierdie skatkamer van die koning myne om enige stadium by die skatkamers van die hemele in te gaan en te sê ek het hierdie behoefte, ek het hierdie nood in my lewe, dan kan ons mos na hom toe gaan. Want die beeste op berge by duisende behoort aan hom en u is mos erfgenaam. U naam is mos geskryf in die boek van die lewe. Hy is mos jou pa, jy is mos sy kind en jy erf mos by hom. Jy is mos deel van syne is mos joune. Dis nie nodig dat iemand moet sterf om te erf by die koning nie. Jy is 'n onmiddellike erfgenaam as jou hart en lewe vir die Here gegee is, want jy gaan die ewige lewe onder andere beerf. En ek wil vandag vir u sê, as jy behoefte het, die beeste op berge by duisende, vra vir die Here om die skatkamers vir jou oop te maak. Vra vir hom vir jou oop te sluit, sodat jy jou probleme, jou behoefte uitgesorteer kan kry. En vertrou hom maar net. Herlewingsgroete.